Seer krig. 'n Klein skrifgie vir alle man wat in my hart lê. Dus ek sit en dink ek mos nou aan my. En elke jong mens, om deur te gaan is 'n moeilike ding. Om deur te gaan is 'n moeilike dag. Want daar kom tye waar jy gaan swak is, daar kom tye waar jy gaan regtig swak is om uit te kom uit wat jy in is. Maar as jy voor sê, prys my elke dag, ek sal prys elke dag. Jy seën in lê op my, en ek kan nie wag vir hy veel seën in nie, wat hy nog vir my bring nie. Want in ons lê die krag, lê die mag om die bose te oorwin. Maar te veel in man te kan sê nie. Jy sit en dink, man, sit en dink. Here my Here uitgelaat. Here my Here uitgelaat die storm met wat die kon kleiner word nie. Hy het groot geword en weet gelaat het donker gehad het. Maar hy my lig skyn. En ek prys hom elke dag, kan ek hom prys. Waar ek gaan, kan ek prys. Ek kan hoe lieg, maar ek kan hom prys. Ek kan hoe neerval. Ek sal nooit buig nie. Buig gaan ek nooit buig nie. Dit kan wat 'n boer is wat my sê, ek moet 'n heiling doen wat verkeerd is, sal nooit doen nie. En ek sal nooit buig nie. Van die duiwel wat in die boer se has is, sy mindset in van. Want enige mens sê vir jou, moenie worry vir hy nie, wat hy sê nie. Hy sê jy moet jou oor te deel nie. God is aan al my oor te deel. En ek sal nooit aan mense my oordeel nie. Al my woord altyd dan. Maar jy moet sê wat verkeerd is, gaan nie uit. Gaan nie uit. Maar God vooruit gaan het God het lank geklaar gehoor. En God sal met afreken. Terwyl ek dit weet nie, sal God met afreken. Maar is te veel maar elkeen vermoedig, man. Here, bly onder die hand van die Here. Loof en prys die Here. Die wat nog in rook en drugs bedoend is, daai is vloeke hy om toe gesit. Jy kan nog uitkom, maar jy kan uit storm uitkom. Kom uit donker gehad het, man. Kom uit donker gehad het. Vat jou Bybel, jou staf en gaan kerk toe. En dien die Here 'n bietjie vir 'n slag. Elke jong mens sê, is dit swaar om my sonde uit te kom nie? Is dit swaar om los te breek van sonde af nie? As sondes hou dood veroorsaak. Want die duiwel is nie besig met jou wat in sonde is nie. Hy is besig met die wat jou wil gaan. En hy laat die toe nie, hy jou prys gesien nie. So jy moet oop maak, boetie, suster van die Here.